Hoi Amon, en ja, welkom. Welkom Amon, ja, jammer. hier is de finals van die Saudi Evening Cup, so ver soos wat ek dit het. BVD wat 'n bietjie troll met hulle naamveranderinge, Monday Night Training, as hy. Ja, hier is BVD teen Energy Esports. Hier gaan 'n baie interessante game wees. BVD op hierdie stadium unbeaten vir die laaste paar dae, so ver soos wat ek dit het. BVD wat die MSSA Dota 2 Online Championships gister gewen het. Dit was gepower deur MWeb en Tencent of Tencent Gaming, een van daai twee. En nou is hulle by die finals van die Sunday Evening Cup Round 3 teen Energy Esports. First Vanguard wat deurkom, Shadow Demon. Energy wat die Loudred natuurlik baan teen BVD. Die Shadow Shaman banner wat eerste is, is nogal 'n interessante banner, want dit los baie heroes in die pool. Hulle het te wel first pick ook. Ons sien die Life Stealer wat 'n konstante ban is teen Energy Esports, of 'n konstante ban is in die Suid-Afrikaanse meta deesdae. Die wit Life Stealer, die Loudred, die Wisp banouts. Ons sien baie van daai, die wit mobility of die mixture, die pushing slash ganking line-up wat ons baie in die Suid-Afrikaanse games deesdae sien. Soos wat ek laas gesê het, ons begin in Suid-Afrika ons eie meta ontwerp. Wat ek agter gekom het, ons doen nie pushing nie, ons doen nie ganking nie, ons doen nie dit nie. Ons gooi sommer twee of drie verskillende metas in een in en ons doen dit. En dit werk vir ons op hierdie stadium. So interessant is om te sien hoe hierdie die volgende baan van Energy verskoning. My stem is besig om weg te gaan vandag. Dit gaan interessant wees om te sien dit wat se band nou gaan uitkom van Energy Esports. Hulle weet BVD het the first pick, so hulle gaan maar besluit, weet jy wat, ons wil nie teen 'n Magnus speel nie. Magnus versus Polarity, die skewer, dis bietjie rof. BVD wat dan sê, "Okay, julle gee vir ons die keeper of the light. Kom ons vat dit. Ons gaan nou die anti-push, ons gaan nou die push met die keeper of the light, die illuminate wat die baie damage doen." So dis fine. Die Nyx is nog in, die Batrider is nog in, en dan word die Nyx en die Batrider sommer opgetaal deur Energy, en wat hulle nou vir die keeper sê is, of vir BVD sê is, dis fyn vir die keeper, ons het bat, ons het initiation, ons kan iemand vinnig afbeet. O, raai wat, ons het die Nyx assassin, so jou keeper of the light, wat my gaan spam, jy gaan die damage terugvat, 'n paar right clicks na dit, jou keeper of the light gaan sommer vinnig drop. Dit gaan interessant wees om te sien van BVD se kant af, hulle volgende pick-ups. Gaan ons die Cancer Launcher Keeper of the Light kombinasie sien? Nee, ons gaan die Alchemist sien. Weer in hulle vorige game, Alchemist goed uitgewerk vir hulle. Teen Liberty, Liberty die Alchemist gebruik, hulle het gesê, nie so goed gevaar nie. Bewaar het gesê, kom ons wys vir Suid-Afrika, hoe spele mense Alchemist, en dit het vir hulle baie goed uitgedraai. Nou besluit hulle wel, dit het goed vir ons gegaan, so kom ons gaan weer met die Alchemist. En met die Nature's Prophet, wat die map-wide ganking kan doen, die map-wide initiations kan doen, die map-wide pushing kan doen, so met die Keeper of the Light wat die pushing ook kan doen, die Keeper of the Light wat die recall het. So weer is, daar is ongelooflik baie pushing power hier, so en ganking power, ek kan net in die eerste drie pick-ups van BVD. Dieselfde kan amper gesê word van Energy Esports. Hulle het nie die groot pushing power nie, maar hulle het die ganking power daar, met die Batrider, die mobility power, op hierdie stadium is by Energy. So jy weet, hulle derde pick-up gaan interessant wees om te sien hoe hulle dit nou gaan weet afrond met hulle first phase van pickings. Wat hulle nou gaan pick? Gaan hulle nou hulle carry pick? Gaan hulle nou een van hulle core supports pick? Gaan hulle nou hulle offliner pick? Of hulle mid pick? Hulle het basies een van daai opsies om te gaan. Dit sê hulle die Batrider wil bos, dan gaan hulle mid moet kry. Anders gaan die Batrider mid gaan en dan gaan hulle maar besluit, okay, kom ons tel op die Dragonite, die DK vir die carry. Ek het die DK die laaste keer op die internasionale circuit gesien wanneer DK Dota Kings op die G1 League final qualifiers vir die dit LAN finals gespeel het. Toe het DK die DK gespeel en dit was vir my so goed om dit te sien. Kom ons sien of hulle ietsie kan regkry met DK. Nie so populêr nie, alhoewel DK 'n sterk tank is. Ek dink hulle dalk vir die DK gegaan om die Alchemist te probeer counter. Maar die DK is baie sterk, veral met haar HP regen wat hy kry van sy derde ability af. Sy ultimate form waar hy nie draak in gaan met die splash damage.
saam met die Bad Rider, saam met die Nix. Baie goeie pick-up. Die stuns, die disables op hierdie stadium lê by Energy Esports. Die ban-off wat er gekom van die Rubik, jy wil nie hê dat die Nature's Prophet is fast, die Alchemist is fast, die Keeper of the Lights fast moet gesteel word. Nature's Prophet baie, ach nee, Nature's Prophet, die Rubik baie goeie pick, die baie goeie ban-out wat daar so opkom. En men sien hom gewoonlik in die pick phase of in die ban phase, men sien hom amper nooit wat dit deur albei die picks en die bans gaan nie, omdat Rubik die spells kan steel. Rubik het sy disable, hy het sy fadeboard wat jou minder gaan maak slaan. So baie goeie ban-out wat van BBD afkom, ek dink hulle vat hierin 'n bietjie meer ernstig. Hulle sê nou wel, hierdie is nou die finals, dit is teen Energy Esports. Ons moet ons winning streak aanhou, ons kan nie nou verloor nie. Die Weaver ban wat opkom, ek dink hulle het gesien die Weaver wat vorige game gespeel was deur BVD en hulle het gesê, okay, ons soek nie die Weaver daar nie. My gunsteling hier op offline natuurlik is die Weaver. BVD wat somme straight counter ban wat sê, okay, julle ban out een van ons offline heroes, nou wat, ons sal somme die bounty hunter uitban. Daar's 'n baie groot kans dat 'n Darkseer ook hierso gaan uitgeban word. Ons gaan maar moet sien, want op hierdie stadium, a DK Nyx Assassin kan op 'n aggressive line-up combinatie gegooi word. En a Alchemist Keeper of the Light kan ook op 'n aggressive line-up gegooi word. Ons het albei van daai se al gesien. Maar ons sien dat a mid-hero met die Templar Assassin gaan uitgeban word. Ek is baie verbaas om dit te sien. Dit sal 'n lang rit van binne ek laas rarig baie a TI mid gesien speel was. Baie uit die meta uitgeval, baie generf. Ons sien die Phantom Lancer ban-out nou. Ook, baie interessant, ek dink hulle het maar, hulle wil my net gekeer het, dat daar nie aggressive line-up het gaan gebeur met die Keeper of the Light Phantom Lancer, met die Alchemist Safeline nie. Toe we sê het, kom ons ban-out die Phantom Lancer, Clockwork wat ook geban is, sterk in SA meta, Darkseer wat dadelijk opgetal was, ek het ons gesê, as hulle hom nie gaan ban nie, hy gaan opgetal word. So daar is jou offline met die Darkseer, LGP, wat om titelen gaan speel. Energy Esports wat nou hulle offliner ten sy hulle aggressive line-up gaan speel moet kies op anders support en nog gecarry. Hulle is nou deur in hulle reserve time in, 35 sekondes oor. BVD wat bietjie vinnig pick, sit die pressure op Energy Esports, dat hulle nie helemaal, ek weet of hulle seker is wat hulle wil pick nie, dink hulle praat bietjie onder mekaar, of hulle lei BVD in a full sense of security om te sê, wel, kom ons besluit, wel, ja jammer, mense invite my hier om te speel, ek kan nie nou speel nie, julle allemaal, ek wees uit, security wat opgetal word, so energy wat baie van hulle tyd vat, dalk om vir BVD in a full sense of security in te lei om te sê, wel, dit lyk asof ons nie weet wat ons wil doen nie, maar ons weet, ons vat het maar al ons tyd om tussen mekaar te praat, om met mekaar te praat, om seker te maak dat ons weet wat ons gaan doen teen BVD. Die laaste pick-up van BVD gaan hulle mid-year wees, en sê hulle die Darkseer mid gaan haar klub. Hulle kan die Darkseer mid haar klub, hulle kan die Alchemist mid haar klub, hulle kan die Furion mid haar klub. Al drie van daai's kan gedoen word. Maar, 5 seconds remaining. Op hierdie stadium die enigste viable optie vir hulle, van die 4 picks is die Darkseer, maar ek denk persoonlik hulle gaan hom op die offline sit, so hulle vat nou maar hulle tyd om te besluit, ok, ons moet nou ons mid-year kies, daar is nog 'n hele paar wat in die pool is, gaan ons dalk Shadow Fiend weer sien van BVD af, ek weet of hulle so confident is, gaan ons dalk die Queen of Pain, ok, hier is die Queen of Pain, ons gaan maar die Queen of Pain hê, ons gaan bly op die mobility, ons het die Darkseer's Surge, ons het die Nature's Prophet wat enige plek toe kan gaan, en ons het die Queen of Pain, nou, die pushing power, ons het die Darkseer, ons het die Nature's Prophet, ons het die Keeper of the Light. So, ons het ganking, ons het pushing, ons kan albei van daai's doen. Ons het die right click met die Alchemist. So, Energy Esports, hulle het op hierdie stadium, hulle het die mobility in verband met die Batrider, wat vannacht kan rondbeweeg, sodra hy sy blink en sy volstaaf op het, wat oor cliffs kan gaan, die Nyx Assassin, wat Invis kan gaan. Hulle het die baie disable, want op hierdie stadium al 4 van hulle is disable, die Ice Pass, van die Jakiro, van die THD, die stun van die Dragonite, die stun van die Nyx Assassin, die Spike Carapace van die Nyx Assassin, en hier sien ons die Clink Speak Up. Nou hierdie gaan nog ons een gamble wees, gooi ons die Clinks op die offline,
gooi en sy klinks op die safe line, maar hy vorm kry die hardkop, ons die DK Nix, Chakira op die op aggressive line. Ons sien Zero wat die Nix Assassin oppik, Frenzy wat natuurlijk die Bad Rider pik, Flares op die DK, Smoke op die Chakira, en Klitsy Bananas wat bo op die klinks is. Natuurlijk Odu wat op die Alchemist gaan, Shanks wat op die Queen of Pain gaan, LGP soos ek voorin gesê het, Tali Daxia op, en kom ons, ons sê sommer allemaal wat hier so oor teken, speel not some crosses met elkaar as hy. Okay, like by die Daxia is besig om top te haarklip saam met die Keeper of the Light, Oudu wat mid gaan met die Alchemist, soos ek gesê het, interessante pick-up, interessante line-up wat hulle daar so doen, die Queen of Pain op die offline, hierdie twee, die Darkseer en die Keeper of the Light, soos ek sê, ok, concentreer, Darkseer, Keeper of the Light, op die safe line, hulle mix goed bykie op, ons sien hier so van een, hulle wil vinnige pick-off in die bos kry, hulle movements was nie vinnig genoeg nie, die Bad Rider wat dadelijk dit mid toe gaan, dit sodra hulle iemand gekry het of nie iemand gekry het op nie, maar ons sien waar die aggressive line-up van Ian, daar is een shout-out to Kaaste, dit is seker net Kongo, ek sal maar net sê dankie, en ek gaan dit maar tik, thanks, shout-out to team, shout-out to amal, shout-out galooi hier so aan die gang, ons sien ook die klinks wat op die safe line gaan met Klitsy Bananas, sy klinks is van godsgeet, ek moet sê, ek het dit al baie gesien, en daar sien ons Kongo base, die woord wat dadelijk neergesit word van die om seker te maak dat die ouwe is nie so onhaarklip nie, hulle het wel gespot, Frenzy haarklip was so lang mid, gaan ons die double damage run sien, yes ons gaan, Bad Rider gaan hem optel, double damage, natuurlijk nie bottle om hier met te begin nie, die bieke extra attributes, die met drie tank, of die drie tangos en die drie onward branches, vir die bieke meer stats, en dit gaan een alchemist en een Bad Rider wees, dit gaan, interessant is om te sien hoe hy dit kan doen, Bad Rider behoort hier die paar eerste pick-offs te kan kry in verband met hy het die, hy het sy sticky napalm. Oudu gaat sy positioning baie goed met kry, hy moet seker maak dat the landers are lagging. Die wil is Oudu gaan moet seker maak dat hy nie te veel stacks van hierdie sticky napalm opkry nie. Sodra hy hierdie sticky napalm opkry, gaan hy ingaan met Firefly, hy gaan een flame break op hom opgooi, en hy gaan doodgaan. Hy het my net 600 life, 600, 600, gaan een goeie match op wees. Op hierdie offline, ons gaan sien, dat gaan die klinks tegen die Queen of Pain wees, Queen of Pain, geen van hulle twee wat al hulle skills gekies het nie, denk hulle, voel my net, hulle gaan net bietjie mekaar uitvoel om te kyk wat hulle gaan doen, dat is baie stamability van albei, jy kan die Shadow Strike en die Scream op level, saam met die blink om damage op klinks te sit, op Klitsy Bananas op te sit, maar then again, Klitsy Bananas kan hier die Searing Arrows wat net een extra hoeveelheid damage doen, en hy brand jou, en dit maak seer. So, baie goeie line-up, baie goeie match-up tussen hierdie's, met Shanks op die Queen of Pain, en Klitsy Bananas op die klinks, so ons kyk na die ranges van albei, base damage is maar net 42, range 600. Base damage op die Queen of Pain is baie meer, maar bietjie minder range. So, dit hang af wie kan binnen die positie vinniger uitkom, wie kan binnen mekaar se range uitkom vinnig genoeg om my abilities te cast. Die Shadow Strike wat ook daar so gaan wees, gaan baie goeie match-up wees, dit gaan baie hierop concentreer, hopelijk as ek tyd kan kry. Want ek sal wel sien hoe hierdie uitdra, hierdie is van die twee beste spelers in die land. En ja, die eerste last hit gaan so my klinkse kant toe, kom ons kyk last hit denies, Bad Rider wat hy so vinnig skoon maak, hy het die double damage room, hy gaan nog een kry, en hy gaan die deny in kry, hy kan hom kry, deny, daar kom die deny, daar kom die volgende, nee, hy gaan nie die deny kry nie, maar die last hit kom ook nie op nie. Die slow turn rate van die Alchemist, omdat hy daar stikkie na die bomb stacks op het, die movement van Odu is baie reduced. Ons sien hier so die pulse wat afkom van Ian, hulle pulse om met die Weird Radiant Jungle. Ek denk hulle wil hierdie lijn vannacht afkry. Die Darkseer is daar so,
wat sien sommer die soort gang wat hier so op met gaan, World Friends opgaan. Daar is die Illuminate. Wat hom wel vang, dit was nie fully upcharged nie, maar dit is nog steeds 300 dit live wat weg van Bat Rider gevat word. Bietjie meer damage om net te sê, okay, ja. Ek dink hulle het maar opgegee op top, LGP wat hierdie taar gaan maar probeer defend. Die pings wat hier so uitkom op top, hulle gaan hierdie oppoel of hulle gaan hierdie farm. So een ding wat jy sal agterkom van hierdie spanne is, jy sal altyd die farm sien, hulle sal altyd besig wees met farm. Wat sien nou hier so bot, a charge wat opgeblaas word, wat hier so, wat Klitsie Banana is wel gaan gryp. En daar kom een sentry neer, maar daar is geen follow-up van die Queen of Pain, die Queen of Pain wat baie damage gevat het. En Klitsie Banana is wat wel hier so gaan drop, tegen de Keeper of the Light, haar klip so rond, hy kom nie hier so in om hier om te kom nie. En hy word gedrop, is a first blood, well done. Dis also misschien, lekker baie geld, jy weet van die Keeper of the Light af. Al twee die sentries gebruik vir dit, maar dit gee nou full, dit my full vision hier so op wat lyk. Ons sien, die Klinks wat sommer dadelik terugkom, hy weet nou daar so is sentries. Baie shoutouts wat hier so deurkom, baie shoutouts vir almal, en nog een post van die Keeper of the Light, van BVD se kant af. Hy het gepost, ek dink hy het bietjie like gekry, post, gedisie, ouens vra weer hier so, wat gebeur nou? A little, so klein bietjie trash talk, weet, bietjie hier en daar. Can't see HP bars, he wasn't shy with me last night. Weet, die type van goed, he was scared of this girl. Baie trash talk wat tussen mekaar gaan, ek like it, ek love it. Hou die emoties weg, hou die... Hoe kan ek sê, hou net, maar weet, allemaal op hulle tone, nie net in-game nie, maar met hulle chats en hulle commands en hulle... Ja, al die goeikies, ja. Ek kast al lang, so is al soos 4 ere deur van casting. My brein is bietjie moes, my stem is bietjie weg, verskoon my. Dis Afrikaanse casting, bietjie moeilik om te doen. Maar ja, hopelik gee ek vir julle, ek het iemand gehad wat my op die breek gesê het, dit was vir hulle om ek Dota 2 currycup te kyk, met die Afrikaanse casting. So hopelik gee ek vir julle een currycup experience met hierdie, dit is nogals interessant om het so te hoor. Laat ons dit vannacht cancel all day, as hy vannacht hierdie ouwens gaan en kyk wat hulle dan so is die sentries op die Nexus 6 en hy is toch level 1, so as hy so kyk na die Jakiro, hulle is bezig op hierdie story om rond te beweeg om te kyk of hulle pick-offs kan maak, dan so is die ice pass op hom met tangos en a healing. As ons dit op gaan na Flares toe, hy is op level 3, hy het 2 levels in Dragon Breath, hy het 1 level in sy Dragon Tail, hy het sy Quelling Blade op, om seker te maak, as die ganks inkom van die Furion, hy kan deur uit bome kap, plus dit geef jy 32% extra damage. Daar sê, so we can load it 2 minutes and start again, give him the IP, so he can join, admin's decision. Ek dink, een van die ouwens kan nou nie join nie, hulle kyk nou om te kyk wat nou gaan gebeur, hierdie gaan nie goed uitdraai indien die admins besluit, dat hulle gaan 4v5 moet speel nie, maar daar is 2 minute in die game in. Hierdie sal bad wees vir, ach, dit is maar net so 250, gold verskil, XP verskil is even, in my opinie, ek dink, as hulle nie die loadout kan doen nie, dan moet hulle, maar die game bied, het is 2 minuut in die game en ek denk dit is die moeite waard. Die XP en die gold golf is nie so groot verskil nie. Die kills wat hy wel gekry was, was 1 vir Frenzy en 1 vir die Keeper of the Light, so we without zero. So dit lyk by hierdie game gaan nou oorgelaai word. Hang maar af om te sien wat die admin sê, en Tristan says he has no problem with the load. Kyle, die praat hulle nou met allemaal. Kyle aka Congo, hy is die Engelse caster. Ek denk dis Kyle. To be honest, I already have Midas, you'll be lucky for us to remake. Full clarities, I already have Midas, there you go, try stalking. Pew pew pew. Want you try load the game, just to let him reconnect.
So he might just be seeing a reload of the game. I'm just taking a couple of water breaks. Hoe kan praat ek in Engels? My stem is 'n bietjie weg, so ja. Okay. Nou, dit lyk my ons gaan hierso load van die 2 minute merk af. Nou, ons gaan nou die ouens sien begin drop. Daar gaan die Daxie. Okay, daar's 'n drop. Almal make it. One, we got a deal. Wat ek het gehyso van verskoning vir hierdie. Ek wil net hierso gou seker maak net hierso by die by Congo hoor, of die load nou op 'n nuwe lobby gaan gebeur of what is the load from a new lobby? Okay, lyk maar ons gaan nou die load hierso weer oorbegin. Jammer daaroor julle, dit gebeur maar met Dota. My stream is nog steeds besig, wel nie stream nie, my kaas is nog steeds besig om te record. So ja, almal is weer ingeload. We without Coral attacking me and I'll buy Dylan a new cap. Ja, oh, die klitsie wat ons doodgegaan het teen die keeper of the light solo. Goeie werk van die keeper. Die Queen of Pain wat ook die damage gedoen het vir die keeper wat uiteindelik die kill gekry het. My cap, I miss it, my cap! Ok, amal, so sit gij so seker maak dat al die settings reg is, dat alles aan is, alles is aan, mic is aan. Ok, julle welkom terug, ons moes die game gereload het, ongelukkig vir jou ons kon nou nie ingekom het nie. That can't go to the laptop, ja nee. Ok, hier is interessant. Ah, daar kom alles weer by mekaar. Goeie werk op die reload, dankie vir allemaal. Congo, call disconnected from the game. Ongelukkig daai kill op die klinks, ha? Half life fly, you go, I forgot this cat was. Bikkie trash talk, dier amol. Ok, welkom terug amol. Ons was die game gereload het, daar was ongelukkig probleme met die keeper of the light wat hy nie kon teruggekom het nie. En die klinks wat hy ook, wat hy dood gegaan het. Dit wys dit hier so, ja, daar wys dit. Ongelukkig, dit daar so was 'n 1-1 lead. Frenzy, Einstein, ok, daar sit dit terug 'n 1-1 toe, yes, jammer. Net seker gemaak het dat alles reg was, alles anders. Bietjie tyd nodig gehad om al die goed reg by mekaar te kry. Ons sien dus nou die supports wat scan se vorm soveel as moontlik probeer disrupt. Ons gaan nou hierso Skant, jy gaan nie daar laaste kry nie, ons gaan dit by jou vat. Klits Bananas, natuurlik, vir 'n recap, hy weet dat daar so what the fuck, creeps bug. Ok, ek weet nie wat er precies daar gebeur het nie. Laat ons maar van vooraf begin, ok allemaal. Flares is daar hier so, hy is level 3, hy het sy level 2 op sy Dragon Breath, hy het level 1 op sy stand. Hy is besig om hier so te farm, teen die Darkseer. In die bos, ons sien die supports wat soveel as moontlik van die wards hier so probeer, ag van die camps hier so probeer opwoord, of die vision kry, so dat hulle weet, vir
die weet Furion kan stop, maar Furion het wel besluit, dan gaan ek in jou jungle in. Ons sien hulle gaan nie so op Klitsie Bananas. Klitsie wat baie damage is of wat. Maar hy het geweet, sikke, hy pas het geweet dit kom. So hy het die healing self. Hy het tangos, wat homself nou weer vol kan opheel. Ons sien, iso Ian is besig om die die jungle te farm. So hy natuurlijk scant sê, okay, dan farm ek jylle jungle. Ons sien die wise dat iso opkom. Klitsie Bananas wat baie damage vat. Hy gaan maar sy, weet, vol salve. Pop, want dit is baie damage. Die Keeper of the Light het permanent spams op hom sit. Ons sien die dog sê, jy so wat. Oh, dit was bietjie Ice Pulse wat gewif was. Level 2 nou op die Jakiro. Nou kry hy sy Dual Breath. Ons sien op, weet, ons sien op 0. Hy is bietjie low op life. Ach, op life en mana. Maar hy het ook sy level 2. Hy het sy mana burn. So hy kan die dog sê bietjie, seker maar op die dog sê, nie soveel mana het nie. Hy het sy sentries om te deward indien hy moet. Alchemist wat nou Invis Rune gebottel het, so dat hierdie hy kan er vinnig uitkom, hy het nou weer vol bottle op. As ons vinnig naar die laatste iets in die denies kyk, ons sal sien dat die Batrider boel he. So met die Queen of Pain en die Dragonite wat net achter hom is. Maar die Batrider wat sy Sticky Napalm stacks hier so op Oudo kry, Oudo wat nie rarig sy farm kan kry nie, hy het op hierdie stadium net 5 laatste iets. En Frenzy wat baie goed doen met het. Die Alchemist het wel besluit, okay, wel, as dit gaan gebeur, gaan ek maar net my assets per oplevel en hoop dat ek maar een level of 2 hier so kan opkry met dit. En hy kry maar hier en daar bietjie XP by die Batrider dit nie kan deny nie. Ian supports besig om hard in die jungle in te farm. Scant wat lekker besig is om hier te farm. Hy sit op sy Ring of Basilius, hy sit op sy Clarity, die pings wat opkom, wel, daardoor Klitsie wat alweer gevang word weer. Illuminate. Ons kort dalk een van die supports om af te kom en een word hier so neer te sit so dat Klitsie net kan sien zodra die Illuminate neerkom. Die top down, under attack is hy is bezig om hard pressure hier te sit. Die Iron Shell wat baie damage aan die Dragonite doen. Die Dark Shear wat natuurlijk level 2 Illuminate het. En ons sien hier so dalk gaan Klitsie Bananas op scant op gaan. Yes, ons sien Zero wat dadelijk inkom. Die stand wat daar is, die Searing Arrows, maar hulle gaan hem nie kan doodmaak nie, maar dat is so bietjie farm hier so vir Zero en vir Klitsie Bananas. Natuurlijk, jy wil nie hee dat hy, oh, what, well played, what a play. Ek moet nou sê, dit was ongelooflik goed gedoen van Scant. Scant wat sy eie bome gebruik om sy eie bome te deny, want hy wil nie hee dat dat IEM enige XP of enige goud moet kry van dit nie. Ek moet nou sê, dit is soos een van die top plays wat ek al gesien het in vandag Witse Games. Gebruik jou eie units om jou eie units te deny. Well played, dit was ongelooflik goed. Ons sien nou daar soos bietjie lags dat hier so gebeur van albei kante, van BVD en van IEM. Hulle sê daar soos groot pings. As ons gaan hier so kyk, as ons kyk, daar is een paar ouwens met bietjie hoog pings wat oor die 100 le. Ek sien nie een ou wat oor die 600 het nie. Daar is, dit is nou een pause, so dit kan daar bietjie afwees. So ja, as ons net kyk, hoe is die daar sien hier? Kom dan. Ok, looks ok, blijkbaar die pings het bietjie gestabilise. Ja, so kom ons gaan. Hierdie lyk baie meer soos meer even matchup as wat ek in die vorige games gesien het, wat BVD gespeel het, teen Liberty, en teen, en weet, Rain Gaming, teen Rocket. So, dit is baie goed gedoen, goed van albei kante af. Flares wat, sy farm opkry, stadig verseker, hy sit op 29 last net. Die supports het ingekom het, om bietjie te help, om die lines op te push, want daar was, een kwart damage gedoen, op die top tower. Mid towers, alle like albei fine. Bot towers, weerens, hulle like bietjie gedamaged en bietjie gedamaged. So, op hierdie stadium towers gewys, hulle al twee sterk. Die Dragonite het nou op level 6, so hy kan hom maar achter staan en hy kan bietjie farm. Hy gaan nog steeds damage vat van die Iron Shells af. Maar, natuurlijk in sy ultimate form, hy kry die bonus move, die bonus movement speed, en hy is sterker, die harder. En jy sal sien, as hy attack baie
Dyer's middle tower is under attack. My mic trick bietjie uit hierself. Dalk het my mic weer aan en af sit. Okay, so die Dragonite wat sy level 6 het. Dyer's middle tower is under attack. Dalk sy het nog steeds op level 5, so dit wys dat die Dragonite baie goed gedoen het om sy farm op te kry, om sy farm oral op te kry. Alles besig om heavy damage hier om mid te sien. Dis dit. Die ultimate wat dadelik deurkom, bo op die Keeper of the Light. Maar niks veel meer wat kan gedoen word nie. Daar was die Firefly opgesit nie. Die Keeper of the Light spam wat daar so gebeur het, was baie damage. Dit doen op hierdie stadium op level 2, dit doen 300 damage aan allemaal in die area. Haal bietjie vir Oudie uit. Maak seker dat hy nou weer bietjie farm kan kry, want hy is erg achter op hierdie stadium. 8 minute in, hy het 9 gelaast het. Die Batrider wat baie beter gedoen het hierso. Ek dink hulle het dit nodig. Dit maak seker dat hy Alchemist wat bietjie meer geld kan inkry. Hy het sy staan en sy assets vir bietjie opgelevel om seker te maak dat hy wel die farm kan kry. Nou het hy sy level 6, nou gaan hy baie meer damage doen. Nou gaan hy eindelijk die extra paar hits kan inset. Hy het sy bottle. As ons nou vir bot sien, ons gaan nou sien hierso. Hierso kom een TP in van die Knights of Prophet. Hulle wil nou hierso erg inkom. Die dust wat eindelijk vir Klitsie Bananas wou gaan vind, maar sy movement speed is goed. En hy vang hom nie hierso nie. Klitsie Bananas wat met hierdie kant om haar klip en hulle gaan nou vir die bottom tower gaan. Gaan hulle die klip gebruik? Yes, hulle gaan. Gaan Klitsie enig iets rarig hierso kan gedoen kry of nie? Hy is op level 6, hy het sy ulti, hy het sy Searing Arrows, daar is support wat dadelik ingekom het vir hom. Goeie werk van IN af. Agtergekom wat gebeur, stuur die supports in, hulle kan nou dalk op die Queen of Pain gaan. Ons het 'n smoke gesien hierso. Dit is die Disablers, dit is die Stunner, dit is die wat kan Ice Path, hulle soek vir die Nature's Prophet, hulle dalk gedink hy gaan weer deur die bos gaan. Besluit, okay, hy is nie daar nie. Klitsie, jy moet wel aangaan by jouself. Jy moet by hierso verder gaan. Jy kan het handle. Kom, ons gaan nou vir mid. Kom ons kyk of ons enig iets mid kan doen. Gaan die Batrider ulti. Yes, die Batrider gaan lasso. Ja, kom hier staan in nou. Jy gaan nou ook hierso sien. Die manne burn wat hy ook gaan opkom. En Oudie wat hy hierso gaan val. Dit is 'n groot kill. Skelet wat nie vinnig genoeg kan intipie nie. Keeper Alliance wat bietjie ver weg was. Hulle kon nie veel daar so gedoen het nie. Goeie kill vir Ian. Wie weet die bietjie op die agtervoet hierso? Ian, baie goed gedoen met die Alchemist pick of mid. Dalk nie die beste ring val op hierdie stadium nie, dit werk hier die beste uit nie. Spike Cap is dat hy nie gebruik word op die Keeper of the Light. Luminate nie, Pagse 5, weet mana, dan kan hy weer vir homself chakra gee, 200 mana op, daar is hy, nou kan hy weer vir homself Luminate. Keeper of the Light, baie sterk. As ons hier so kyk dat die DK, hy het sy Hand of Midas, hy het boots op, hy kan nou baie damage doen, hy kan begin baie van hierdie optank. Hy het 'n stout shield. Ons sien Oude wat hy die, weet, wat die invisibility rune nou gebottel het. Daar kom die pings uit. Oude wat besig is om bot te hardklip. Ons gaan dadelik die rotations en die movement sien. Ons sien die Nyx Assassin wat bot ook besig is om te hardklip. Hy is nou nog weet nou net level 4. Hy speel 'n pure support rol. Ons sien die Alchemist wat hy in hardklip. Alchemist wat ingaan. Ongelukkig Klitsie wat nou nie, ach nee, ongelukkig nie, gelukkig Klitsie wat nou nie gedas was nie. Oudie wat gestaan word, daar kan nie veels gedoen meer word nie. Hy het sy invis, hy hardklip reg uit in die ice path in, maar daar is nie veels meer wat hulle daaromtrent kan doen nie. En DJ Kero wat nou hier so ook gaan val, indien Oudie, gaan hy hom kry, en daar kry, en die tower dat hy gaan drop, Queen of Pain wat wel die tower kry. Bietjie lucky dat hulle nou nie das gehad het of vir Klitsie weer dood te maak nie, maar in die end, hulle het die kill gekry, hulle het die tower gekry. Goeie werk, Oudie, bietjie meer XP opgekry, bietjie meer gold opgekry. As ons so vinnig na die graph kyk, die hele tyd in Radiant Favor, die laaste klein ruk het gold in die favor ingegaan. Die laaste kill het dit baie uitgehaal. Experience gain nog steeds op Radiant, maar dit is omdat die supports van Dyer baie rond haar klip. Hulle kry nie baie experience op nie. Hulle probeer maar net soveel as moontlik die line shutdown. En dit is 'n goeie trade-off op hierdie stadium. 2 vir 2, 1 het die gold advantage, 1 het die extra advantage. Ons sien nou dalk sy, hy het sy soaring op. Hy gaan nou probeer bietjie lines push. Maar teen die Jekero het in mid gegaan het. Hy wil vinnig sy level 6 nou slaan. Ek dink hy gaan vir 'n klein rukkie hierso bly. Hy het 'n TP indien hy ergens anders te moet gaan, maar jy kort daar level 6 op, dan kan jy heavy begin defend, heavy begin push met daai Macropire ulti van hom. Botlane, as ons vinnig kyk na die Klinkse farm,
Klinks het sy het normale boots op, het al vir die Ring of Colors gegaan om bietjie meer damage vir hom te gee. Hy het sy ulti op. Nou doen hy redelik baie damage. Hy kan begin roam. Hy kan begin lekker farm inkry. Die pings wat opkom bo op die Dragonite top. Hulle het nie regtig al enige meer damage gedoen aan die top tower nie, maar die Dragonite wat inkom, hy wil die farm hierso steel. Hy wil vir hulle sê, weet jy wat? Jy kan nie die farm kry nie. Ek wil nie jy moet mech kry nie. So ek gaan jou farm steel. Die alchemist wat sy rage form wel nog steeds op sy rage form is, hardklip so 'n bietjie vir en toe, kyk vir iets kan doen, besluit weer teen dit. Op hierdie stadium is die Dragonite alleen daarso. Hy hou daai twee besig. Botlane is besig om in te gaan. Hulle wil kyk of hulle die Queen of Pain enigiets aan hom kan doen. Queen of Pain kyk, besluit moet ons TP nee, ek kan maar net sowel uit hardklip. En daar is hy. Daar is die teken vir julle almal. Well done. Jy het speel bietjie rond. Jy kan maar. Julle is op hierdie vlak. Julle is in die finals. Well played. Ons sien dat die alchemist nou Titanium gaan rise form of rise form. Verskoon my terminology. Weet hy gaan in sy chemical rage ingaan op die volgende push. Want hulle gaan uit haar wolf vat. Keep off the light. Bring bietjie die creeps af hier. So hy wil bietjie sy farm ook opkry. Hy het boots. Hy het 500 goud. Hy het nog een sentry indien hy nodig is om af te kom. Goeie deny werk. Gaan ons, kom ons kyk of hy die kills kan kry. Daar charges sy wave op. Hy kry daar laaste ene. Die volgende ene gaan land. Hy het die Dragonite gekry. Het hy mana leak? Yes, hy het mana leak. Daar kom die mana leak. Gaan enig iets genoeg kan kry. Players gaan hier so val. Die stun wat van die alchemist afkom. Alles, die illuminate wat gaan afkom. Kom eens kijk, ga hy drop, dit is so nabij. Kom Alchemist, jy moet dit op haar klip en hy gaan dit uitmaak. Kan jy dit glo? Well played van ENF. Die TP's wat hy dadelijk inkom, die counter initiates wat hy dadelijk inkom. Ongelukkig kry hulle nie met die Ice Party, maar allemaal, alles basis op die attack hier so. Die bad rider wat daar is, hy gaan dit begin Firefly. Hy gaan seker maak dat al baie damage gedoen word. Die stand wat afkom boop die Darkseer. Bravado Gaming, Darkseer wat val. Slecht initiation, bietjie over extension, daar so. Ien op hierdie stadium. Well done julle, julle is best. Weer het die overhand, hou daarby. Bravado, hulle was al voor en achter. Hulle is baie goed, dat is een rede ook om hulle gister gewen het. Hulle gaan net moet teruggaan, bietjie dink, weet die so. Wat kan ons hier omtrent doen? Gaan ons kyk, die alchemist gaan eindelijk hier so val. Gaan ons kyk, Ian is bezig om hard te stoot met haar dragon form. Soos ek gesê, haar dragon form, hy is op level 2. Hy kry die stand af, hy is bezig om Finn, hy is op het hard te slaan. Die volgende attack kom in, is daar enig iets van enig iemand af? Nee, daar is nie, kom Bravado, kry die Dragonite. Gaan jylle enig iets gedoen kan kry? Weer eens, nee jylle kan nie. Scant, baie laag HP. Ian kon hom nie doodgemaak het nie. Wat sien die keeper dat hy is nog steeds hard op die charge hier so. Hou nou baie laag life. Hier is maar terug, net die back and forth. Die ouwens kan net hier die laaste bietjie damage insit nie. As Oudu dalk bietjie meer farm gekry het in die begin, sal hy dalk meer damage kon gedoen het en hy sal dalk al die kills kon gekry het, maar well done vir die backfighter wat hom heavy geshutdown het in die midline in. Wat sien die illusion run, Oudu. Drink sy bottle op, maak seker hy is full life, full mana. Tel die illusions op, dink hy gaan nou een bietjie vinnig in die bos gaan farm. Hy wil daai extra bietjie goud kry wat die Greebles Greed vir hom gee. So, bietjie terug gaan, val terug, julle kom ons regroup. Wat kan ons nou doen, wat ons tans doen werk nie. Ons het nou wel die towers, een ding wat BVD baie goed doen, nog altyd. Ons het die towers, midden het ons nie, maar ons het bot, ons het top. Ons het nog steeds al ons towers daar so vir mid, top en bot. So, ons het nog steeds die Roshan advantage. Ons kan net nie laat IN te ver voor haar klip nie. Sodra die alchemist bietjie meer farm op kry, julle kom ons gedoen vir die garage. Dan is die game helemaal weer terug in BVD se kant in. Hulle kort nog het hierdie mid tower en ons sien hier so die Nyx wat Zera is, die Bad Rider. Hulle is mid, hulle weet dat BVD gaan een of andere tijd mid begin push. So hulle is reg hier so om te defend. Mid tower op 160 life, net buiten deny range. Mid tower op amper full life, 3/4 life. So, hierdie kan enige kant toe gaan. Ons sien Frenzy, wat sy, weet 4 laatste oor sit, clear wave op dadelijk.
Hulle wil hierdie tower hê. Hulle wil die Russian advantage baie meer minimise. Batrider gaan in. Batrider wat Einsharp opgecast word. Hy kry die keeper of the life. Die Darkseer wat homself opgemek het, opgesurge het. Maar hulle is nog steeds bezig om op die Darkseer te gaan. 3-3. Dit sticky knife om stacks op Darkseer. Opkom is hy nog steeds daar. Ek sien die Furion is daar. Okay, well done. Furion gekry. Hulle het die niks gekry. Oudu gaan enig iets kan kry. Oh, check out. En hulle het hom gekry. Maar hulle weet nie waar hy is nie. Hulle weet nie waar hy is nie. Die pings kom deur. Oh, dit was goed gedoen. Dit was goed gedoen. Hulle hou nog steeds aan chase. En dan eventueel kry hulle die backrider af. Goeie comeback van BVD. Hulle die tower daal verloor, maar hulle het die kills gekry. Dit help hulle baie uit. Oudu, bietjie meer farm. Hy sit op so 1300 goud. Hy is stadig bezig om te farm. Die groot probleem wel is nog steeds hierdie Dragonite wat op 94 laatst iets sit. Hy sit op sy claymore, hy het sy in de Midas, hy gaat 10 in. Hy sal, ek sal gewoon sien wat die bosjes is waarvoor hy gaan. Of hy vir sy battlefield gaan, wat ons deels nog baie sien in verband met die Dragonite. Binnen het sy splash form. Splash form. Op met jy oude dragon form het jy splash. Jy het splash as jy normaalweg daar is. So Dragonite op hierdie stadium wat hard bezig is om te farm. Die Klinks, ek het die Klinks baie al afgeskeep in die laatste rek. Hy was erg geshutdown. Stadig was seker bezig om sy farm op te kry. Hy wil daai orchids kry so gauw as moontlik. Sien daar kom 'n charge op. Eet vinnige creep. Ek kry nie so baie damage nie. Ek het amper my orchids op. Sodra ek my orchids op het, kan ek begin roam en ek kan begin amper enig iemand in die span van julle doodmaak. Ons sien die Nature's Prophet wat nog steeds in die Radiant Jungle farm. Ons sien die Keeper of the Light wat in die Dire Jungle farm. En ons sien die Alchemist wat in die Dire Jungle farm. Queen of Pain wat in die Radiant Jungle farm. Op hierdie stadium, hulle doen precies wat hulle nog altijd gedoen het, op die vorige game ook gedoen het. Bewaarde maak seker dat hulle constante vorm het in die oppositiese jungle en in jou eie jungle. Jy maak seker dat jy altyd teen alle tye jou ouwens bezig is om te farm en die ons nie bezig is om te push nie. En dit is nou tans wat hulle doen. Doen gauw vinnige stakkie so, daar kom die volgende creeps op. Hy het toch die wijze vorm wat daar afkom, maar is fine. Acid spray wat op is, level 4. Bezig om te farm. Elke liewe een van hulle spelers op een of ander plek op die map is bezig om sy farm op te kry. Die probleem met een nou is hierdie twee supports wat permanent rond saam beweeg, hulle kry nie hulle farm in nie. Hulle is glad nie bezig om hulle farm in te kry op enige manier nie. Zero wat bezig is om hier so te weet skaap. Die Dragonite wat bezig is om in die bos op te farm, hy het vir sy Shadowblade gegaan. Firefly Frenzy. Ja, wel, there you go, Firefly Frenzy. Firefly wat bezig is om top te farm. So basis 3 van Ian's ouds bezig om te farm en die supports van Ian, maar nou ook besluit wel niks veels gebeur nou nie. Ons moet farm op 'n manier kry. Ons kan nie net sit en absoluut niks doen nie. Maar BVD op hierdie stadium, difference in gold earned nog steeds net so klein bietjie by BVD. BVD wat het nog steeds by mekaar hou. En natuurlik die XP wat by Ian is, natuurlik hulle het meer kills. Ek is baie verbaas om te sien dat die gold difference maar net wat 500 is en hulle het al 2 towers down, hulle het 2 creeps. Creeps, en hulle is maar net 2 heroes achter. So goed, is dan baie goed gedoen van Ian in verband met dat hulle opblij met die GPM, met die total net worth. Maar as ons kyk na singular net worth, dit is hoekom BVD nie so ver voor is nie. Die Dragonite van Ian is op hierdie stadium, sit op 8300 net worth en die Batrider. Dan 2 van BVD. Ons sien die pings wat uitkom by Rush. Ek weet nie of hulle sê gaan ons by Rush of gaan ons of het ons by Rush kyk. Nou, ons sien pings wat ook op mid uitkom. Hulle moet hierdie mid daar vat. As hulle hierdie mid daar kan vat, dan kan hulle vir 'n vinnige Rush gaan. Ons sien 'n inblink van die Batrider van die Queen of Pain, ek vir hom verskoning. Ons sien die TSD wat dadelik afgaan. Nix Assassin wat probeer ITP, maar hy kan nie, hy word dadelik ingetrek. Klitsie, jy moet uitkom buddy, jy moet vinnig uitkom.
Well done, Zero. Jy het hom daar uitgehaal. Flitty Banana is in haar clip. Gaan hy in TP. Nee, hy gaan nie kan uit TP nie, maar haar clip inverse daardoor. Die Bad Charger wat inkom. What a blink. Firefly. So met sy ulti. Hy gaan niks kan doen nie. Hy gaan homself doodbrand. Dit is good plays, fun frenzy af. En die fight hou nog steeds aan. Die Drake sou daar sou kom, dadelik gestop deur die Furion. Altoe van hulle wat wakker deurkom. Dis van hulle goed van Furion. As hy sy TP begin, hy kan sy TP cancel. En dan kan hy dadelik weer begin. So as hy gestun word, cancel dit net en dan begin dit weer van voor af. Well played daar sou van een af, well played van BBD af. But in the end, Bad Charger wat ingekom het, wat Klitsie Banana se lewe gered het. Big plays. Klitsie Banana het hy sy Orchid. Ek wil hom nou eindelijk bietjie volg. Hy gaan 'n bietjie chaos maak. Kom ons kyk, weer stop. Die Queen of Pain is stop. Gaan hy hom kan kry? Kom invis. Oh, daar's dit. Dust. Waar, hoe kon hy hom gesien het? Daar's die sentry. Baie unlucky. Eerlikwaar, daai sentry nie daar was die net sommer afgehang het van wie kry die Orchids of eerste en dit was die Queen of Pain. Baie meer burst damage neergesit. Well played. Goeie sentry, hou altyd sentries neer of vision neer waar jy is, vooral as jy teen Klitsie se Klinks speel. Hey, Klinks het maar besluit, okay, ek sal maar bietjie weer opvorm, ek weer my health opkry, ek weer alles opkry, as ek een van julle weer uit positie sien, sal ek weer vir julle gaan. Ons is daar hier so bot kyk, ons sien die ouens wat bietjie meer rustig begin word. Ek dink hulle weet, okay, ons kan nie te veel push nie, ons kan nie te over-aggressive wees nie. Ons het die sentries daar neer. Ons het die sentries daar neer. So ons het die sentries op die kante. Die sentries natuurlijk vir Radiant daar neer om seker te maak dat die ouwe sê daar inkom nie, maar dit is ook vir die warding. Zero wat hier so bezig is om in haar klip. Bezig is op te scout. DVD wat daar, wat wil ingaan vir die rush. Darkseer wat dadelijk gevang word. Scant wat gaan uit haar klip, nee hy gaan nie. Alle allemaal gaan hier so in. Die Bad Charger wat bezig is om daar uit haar klip. Hierdie is een baie goeie fight vir een. Hulle het geen verloor nie, hulle het die Darkseer uitgekryg. Die Dust wat gepop word. Maar Klitsie is nou nie daar so nie. Hulle sien die ward daar so. Baie goed gedoen van Zera. Ek denk BVD was op kant gevang daar. Hulle het nie dit verwag nie. Die Nyx het goed afgespot. Dadelijk die Dragonite besluit. Ok, dit het gebeur. Kom on. Dit gaan maar net terug en kom ons val maar net weer rustig en stadig. As ons nou kyk level 3 Dragonite, hy het splash damage en fast attack wat amal slow. Dit is 'n baie potent draakie wat hy nou het. Dit is nog steeds op die Red Dragon, want hy het sy level 16 gekry voordat hy nadat hy sy Dragon Form gebruik het. Hulle wou hierop mid gegaan het. Natuurlijk scant, hy hardklop daar uit, hy weet, hy is nie meer welkom daar nie. Een, wat toch steeds hulle mid first aid tower het, dit is baie belangrijk vir hulle, hulle kan baie meer map control hee, baie meer fight control hee, hulle kan tenminste weer vinnig by Rosh uitkom, soos ons gesien het. So, BWD moet dringend die dit mid tower afkry, want as hulle nie die mid tower afkry nie, gaan een nog steeds kan inkom. As hulle die midtower kan afvat, kan BBD vinnig inkom vir rush, maar daar so is die extreme mobility van Ian in verband met die Bad Rider, Klitsie, die Nyx Assassin. Hulle het die Invis, hulle het die 4 stars, hulle kan vinnig daar uitkom. Ons sien, weer eens BBD, hierdie sit soveel mobility tussen die 2 spanne, ons sien dadelijk Scant wat uitgaan. Hy weet, hy is nie meer welkom daar nie, iets gaan gebeur. Die Dragonite wat nou ingekom het, Dragonite wat nou BKB het, hierdie gaan baie sterk wees. Ons sien die Nyx Assassin wat Nature's Prophet gesien het, het hy genoeg burst damage? Ok, nee, hy sien daar soos 2 ouwens daar. So hy gaan maar bietjie voorzichtig speel. Klinks dat hy reg voorbij die sentry gaan, so hulle weet dat Klinks nou op pad is. Jy sien dadelijk die TP's wat uitkom, die Queen of Pain wat ook back. Baie veilig speel, baie voorzichtig speel, moet dit nie voice nie. Een op hierdie stadium, bietjie rond haar klip, was die hele BVD span bezig is om hulle farm op te kry. Een mooi double stack hier so. Check your ways wat hier so gaan gebeur. Jy sien die pings dat hy ook daar so deurkom. Die Alchemist
wat hier so wyd deurgetrek het, dit werkte nie, maar Alchemist het 'n baie creep kills hier so gaan kry met sy acid spray en die Furion wat 'n enetjie of tweetjies by hom steel. Ek, eerlikwaar, as ek oud was, so ek nou 'n bietjie gerage het en sê, weet jy so julle, ek kort my farm, los my farm vir my uit. So ja, verskoon my net gou 'n sekonde. Dire structures are fortified. Doom is on the wind. Dire's bottom tower hopes. Okay, ja. Ja, maar daar, bietjie sukkie water gevat. Ek sien Dire's bottom tower te gevat word, so die heavy Dire advantage vir Rosh is nou gevat. Een wat nou besluit, wel, ons moet nou maar push. Ons moet nou goed doen. Ons kry sommer twee towers. BVD wat nou besluit, wel, kom ons probeer counteracts, maar dit het nou nie uitgewerk nie. Die orkest wat daar gebruik was, Nature's Prophet wat dadelijk gaan uit TP, hy het nie meer manna nie. Nature's Prophet, gaan hy drop nie so. Kom Frenzy, wat gaan jy doen? Hy blink in, hy ulti, dit was nie nodig nie, bietjie overkill. Maar ja, kom ons teken maar, weer eens drop die map en kom ons push verder. So, share 1, jy het ons taar gevat, ons het probeer jylle taar gevat, well played, jylle die kill gekry, dan vat jylle nog een taar. Big players coming to from 1, die weet die gewoon moet net bietjie terug gaan en denk, weet die so jylle, ons kan nie so uitgevang word nie, op hierdie stadium 1 vang ons uit, as 1 van ons uitgevang word, word ons hard gepunish. So, ons kry farm in, maar die farm is besig om erg in 1 se kant te gaan, want hulle kry die pick-up. Eense twee supports wat permanent by mekaar bly, altyd by mekaar bly. En die drie calls dat hier so kom, hulle wil nou vir die T2 tower gaan. Hulle gaan die T2 tower kry, BVD het nie een antwoord vir dit nie. Oudie wat al besluit, ok. Ek het een TP, ek kort nog het bietjie gehad, ek kort uit BKB. Kom ons gaan vinnig vir een rush, denk jy ons sal het kan doen. Alchemist op baie laag life. Hy het al, hy het natuurlijk bottle charges op. Maar, Klitsie Bananas wat weer hardklip. Hy gaan hierdie sien, Klitsie Bananas wat Oudie doodmaak. Oh, dit is so close, Klitsie man, kom met jy nie jou orkens gebruik nie. Klitsie wat hy so gaan drop, Klitsie wat drop. So dit is, 1 drop, maar hulle gaan die T3 tower vat. Sien die TP's wat inkom, ons sien die stands wat inkom. 2 kills, gaan hulle dit vat, daar kom die wall. Wolfie Dragonite, oh, hierdie gaan daar baie seer wat. Gaan hulle die Dragonite kry, is daar enige dust op hulle, meer daar is nie. Gebruik haar Dragonite, gebruik haar Dragon Form. TP's wat uitkom. Gaan dit mappa uit spaal wees? Hehe, kom ons kyk, kom ons kyk. Kyk gauw bot. Gaan hy staan om, ek weet nie of hulle die mappa uit nou weer afgehaal het nie. Ah, want hy het die staan gecast en toe kom die staan al die pad hier dan toe en toe. Ah, daar kom hy. Hy het hom gekry, lol. Dit is goed gedoen. Mappa uit staan, altyd die beste. Weet of julle dit gekry het nie. Die Batrider het hier so uitgetypie. Daar was die staan gegooi voor die staan om kon het. Toe typ hy weg, toe travel die staan al die pad hier so af. Al die pad hier so af. En vang hom daar. Jammer. Dit is altyd vir my net baie goed, ek love it, love soke goed. En BVD wat nou vir die derde keer gaan dit probeer rush. Hierdie keer, ek dink hulle gaan dit doen, daar is bietjie meer ouwens wat nou daar is. Slaan bietjie harder, slaan bietjie baie harder. Hulle behoort hierdie rush te kry. As een vinnig genoeg kan achterkom, kan die Batrider ingaan, inblink. Maar rush gaan nou vinnig val. Dit gaan op die 32 minuut te merk wees. En die rush wat nou val. Queen of Pain wat een bietjie met waag van nou het, die Queen of Pain het opgetal. Nou kan hulle bietjie meer agressief speel, hulle is 6 kills achter. Sure, die Alchemist het nou sy BKB op, hy het sy Shadowblade op. Wat gaan BVD nou doen? Gaan hulle bietjie druk? Gaan hulle bietjie pressure sit? Daar is die mobility van IEN se kant af. Die pings wat uitkom, bietjie double stats het hier so gebeur. Bietjie baie double stats. Kom Dragonite! Kom Dragonite, bietjie baie van vir jou hier. Jy het ook klaar jou Assault Curious, jy het ook klaar BKB, klaar Shadowblade. Maar kom ons geef jy nog, check hierdie splash. So,
3 sekondes, 3 stacks down, 1600 goud. Dis was lekker. Nou, dit vir die van julle wat bietjie kleinies nou begin speel en goed, kyk baie mooi daarna. As jy dit carry het wat lekker splash damage het en jy support hom, jy speel 'n support. Maak seker dat jy die ancient stack. Maak seker dat jy hulle so 2 of 3 keer stack. Want dit gee net soveel geld en soveel vinnig. Ek wil kyk hoe vinnig maak hy daai alchemist daar. Well done, hy is op sy dragon form. Moet nie almal gaan en Dragonite probeer speel nie. Dragonite is baie moeilike jou om te speel, baie moeilik om te val vinnig op te kry. Maar soos jy sien hierso, sodra hy dit het, is hy baie sterk. Ons sien die 2 draakies hierso. Ek gaan 1 draakie span van nou af noem. Want met hierdie 2 draakies op hierdie stadium, ek sien nie dat BVD sê het in verband met hierdie nie. Kyk hoe vinnig hulle slaan. Dragon Force nou af vir die volgende 50 sekondes. Een wyver deurkom, maar dit raak hulle amper nie eers nie. Hulle is op hierdie stadium so tanky. En hulle is nou besig om die volgende tower te vat. Ons sien die wyver wat hier toe gaan deurkom. Kyk hoe damage wat dadelik terug aan Keep of the Light gedoen word. Hulle moes die daai niks vir 1 gegee het nie. Niks is 'n baie sterk jy. Hulle het gedink, ons sal die niks in die bad rider vir hulle gee, maar ons almal sien nou hoe sterk dit is. Vir die stadium, Klitsie Bananas, Flares, besig om hard op hulle op te gaan. Die Bad Rider wat nou weer ingaan. Daarso gaan die Queen of Fire sy Aegis af. Hulle probeer weer terugkom. Hulle maak eintlik die een dood. Maar dit is 1 vir 2. En hulle gaan, wow, ok, well done BBD. Julle gaan nou dalk, daar drop die... Ja, daar drop die Dragonite. Bietjie twist het my tong hier so opgetwist. Ek wil hier so in Engels begin praat, hier verskielik dan besluit ek nie. Ek praat ons in Afrikaans, so ek kom ons kaas verder in Afrikaans. Verskoon toch, dis iets anders. So dit was nie so slechte trade nie, hulle het nie die taal gevat nie, en hulle het wel die Dragonite doodgemaak, en dit is 'n groot kill vir hulle. Kom ons kyk gou wie het omgekend, dit was die Queen of Pain ook. Die uiters het gedop vir die Queen of Pain, dit was baie geld wat ingekom het vir dit. Baie goeie comeback van BVD, net sodra ek sê die Dragonite, die 2 draakies van EN is besig om hierdie weg te vat. Toe kom dit uit deur, goeie 2 vir 2, basis trade-off. Gelukkig het hulle die Aegis gehad op die Queen of Pain, anders is dit helemaal anders uitgedraai het. Jy sien nou die pings, daar word hy oorals hier so oor die map so geteken deur almal. Ek dink hulle besluit hy wel. Hierdie game het al vir 35 minuut aangegaan. Dis 'n ongelooflike tight game. Dit is 'n rowwe game. Die Queen of Pain wat die gem het. Ja, ek dink hulle val nou maar net bietjie terug. Die volgende 2 teamfights gaan bepaal wat hierso gaan gebeur. Kyk nou hierso na wat hierdie draakie. Hy bly hierso. Ek dink hy wag nou maar net sodat hy hierdie agents kan double stack vir die Dragonite. Vir die Dragonite tog net meer goud gee. Jy gaan nou kyk. Hy gaan dit op so 52-53 sekondes begin pool. Dit is nou 'n goeie support vir jou. En as jy nou 'n bietjie bored is, hardloop net sirkels, doen wat jy wil, 52-53 sekondes. Pool op, wat jy nou gaan sien hierso is, sodra die counter op 36 gaan wees, daar's 'n volgende creep wave en hierdie creep wave trek terug. Nou is daar 2 draakie creep waves daar. Nou haste. Hierdie voel vir my bietjie sleg, want ou Flares wat in draakvorm gaan nou die 2 draakvorm ancients gaan doodmaak. Dit is bietjie bad. Ek meen jy kan mos nie so op jou eie mense opdraai nie. Jy kan mos nie met 'n draak ander drake gaan doodmaak nie. Ek voel dit is bietjie cheaty. Maar in elk geval, ons sien hierso die pings wat al opkom. Klitsie Bananas, gaan hy nou hierdie keer sy orchids gebruik? Gaan hy sy orchids gebruik? Hy staan reg bo op hom. Kom aan Klitsie, wat... Nou, okay. Klitsie wat nie besluit om sy orchids te gebruik nie, wat nie besluit om daar op te gaan nie. Flares wat bietjie agter was, hy kon nie opgevang het nie. Dit is die enigste probleem van die Dragonite, hy is bietjie stadig in vergelyking, 370 movement speed, maar dit is nou met sy... Die Dragon Form is hy vinniger, maar die ander heroes, byvoorbeeld wat een het, sy mobility is baie meer. Dit is maar net 355, maar as hy invis gaan, is hy baie vinniger. Zero wat met die niks is, voor die 400 movement speed, dit is baie vannacht, en hulle besluit, ok, genoeg met hierdie, ek ga nou in draakie vorm in, ek ga nou hierdie tower gaan pak,
Frenzy, ek gaan nou weer gaan, ek gaan die Alchemist Dawn gaan afdoen, Alchemist drop, die Queen of Pain wat georkes word, Queen of Pain wat baie damage vat van die Firefly elf, die buyback wat deurkom van Odo elf, met die Alchemist, en dit is die Alchemist teen Dragonite, Alchemist teen Dragonite, wie gaan wen? Ok, allemaal teen Dragonite, wie gaan wen? Op hierdie stadium Dragonite wees nog om hard te slaan. Goeie trap of daar so, wat gedoen word deur BBD, maak seker dat hy nou nie verder kan oppush nie. Die Dragonite wat nie meer sy kwering het, sy kon nie nou daar deurgegaan het nie. BBD wat dadelijk opkom met die counter initiation. Die buybacks wat van BBD af deurkom, net om seker te maak dat hulle daai kills kan kry. Hulle het nou die tower verloor, maar wow, ek moet nou sê, hier kom BBD dadelijk met die counter initiation. Dadelijk stands wat opkom om hierdie tower te vat. Jy gaan nou sien, hy gaan nou hard daar so voet. Kom ons kyk vir die buyback status, die Dragonite het buyback en die Narrarig moet terugkom. Die Batroid het ook buyback, so hulle kan hulle te veel inpush nie, maar goed gedoen van BVD af daar so, hulle turtling prow, weet hulle turtling prowess, hulle turtling prowess word baie goed daar so gewys om te sê, wel, kom in ons bysin, julle maak ons dood, is fijn, ons het genoeg vir buyback en dan sal ons julle punish. En dan gaan hulle daar ook hierdie taal ook verloor. Die buyback sal toch sê sien terugkom nie, ek dink dit is nodig nie. Die ouds het een bietjie daar so laag. Ek het nou iets hier so gemis. Okay, ek verskoon my. Allemaal wat daar vir mekaar nou laag. BVD wat nou gesê het, okay, ons het nou hierdie taar gevat, ons het nou die mid taar gevat. Kom ons gaan nou terug, kom ons vaar een bietjie. Kom ons vat nou awesome, ons het nou die storm gewedder. Ons het ons buybacks dit gebruik en een weet dat die buybacks BVD het nie meer buybacks nie. As jy nou kyk, dit is Fion en Darkse wat wel buybacks het, maar al die rest is op cooldowns en hulle het nie genoeg gehad, hulle behoort binnenkort gehad te hef vir dit, maar as jy nie so vinnig push, hulle kan nou rats kry, hulle het die top tower daar so af, hulle het die top tower hier so af, so hulle kan inkom vir die rats. Daar so gaan nie meer die taal wees wat ook boop hulle sla nie. Klitsie Bananas, wat gaan hy doen? Ek dink, hy skaat wiekie, hy wil kyk of hy Feon Tikov kan kry, maar ons allemaal weet, as jy Feon sien, die tyd wat jy hom sien, is dit al klaar om per te laat. Hy push, en hy sê al klaar daardig wel uit, sodra hy enige iets voel. Oor 2 minuut gaan Rush terug wees, ek wonder of een dog nie wacht vir die Rush nie. Geer het vir die Dragonite, laat die Dragonite die Rush dra, laat hulle oppus. Die acid spray wat dadelijk hier so afkom, die waves wat hier kom, dadelijk die initiation wat gebeur, en ons sien die Queen of Pain wat sommer net vinnig slaan, die Dragonite is op haar al, Dragonite word gesheep, wat kan hulle doen op die Dragonite, niks nie, want Zero is nou dadelijk in, Zero kom in, daar is die gem wat daar op die vloer le, Flares is nog steeds bezig om te attack, Flares wat attack, dit is nog steeds 1 vir 2 trade off, en die Alchemist wat, ver DJ Kero gaan, wat doen hierdie draakie, een draakie is af en alle draakies nog steeds op, hierdie draakie besluit, ek gee die om nie, ek ga vir hulle rats gaan, ok maar, draakie teen draakie nou, hierdie draakies maak seer, so vir al die, dit is 2 vir 2 trade, plus hulle het, die weet drain, jammer die, weet melee barracks gekry, so midline gaan maar starig maar seker begin, by homself oppush, hulle hoef nie veel extra te doen nie, tenzij hulle hierdie racks ook wil vat, maar hulle kan begin pressure sit op bottom, en hulle kan begin pressure sit op top, so op hierdie stadium ver BVD, weer eens hulle die storm gewedder, hulle het 2 dood gemaakt, maar ook hulle het 3 verloor in die teamfight, dit was 14 vir 20, dit is nou 16 vir 22, Klitsie Bananas wat sy crit op het, natuurlijk crit, is een passive, hy gee jou kans om basis een extra crit te kan neerset, plus waar hy strive, die crits gaan baie belangrijk wees. Maar BVD het geweet, dadelijk, Rush is terug, ok jylle, kom, ons moet van Rush vandag gaan. Kyk vir die vision wat hulle hier op het, hulle het vision daar. Ons sien Batrider wat inkom, gaan Batrider opgaan, nee Batrider gaan nie opgaan, die Rush is amper dood. Ons sien een wat hier so gaan inkom vir die counter initiation. BVD wat vir het wacht, BVD wat vir het bijt, gaan hulle ingaan, ons sien die Alchemist wat die BKB pop, ons sien die Alchemist wat hier so gedraag word, die Frenzy,
Alchemist wat baie vinnig gaan drop. Die clips wat die Alchemist gaan maak drop. Clips wat die, wat die kill vat. Wat die baie life het hier. Maar ek denk hulle gaan nou net terugdraai. Hulle gaan nou net down gaan. Skelet wat besluit, wel ek het die veel daarder nie. Kom ek probeer soveel as moet die precious het. Kom ek probeer push. Kom ek kyk wat ek kan doen. Ons kyk hier so, die TP's tussen hulle. DJ Kira draai 3 TP's. Dragonite het die TP's nie. Niks het TP's. En die Kings het TP's. So, gaan ons sien dat hulle vir hierdie mid daar gaan. Ons sien dadelik die TP's wat hy terugkom met die nuke, soos ek gesê het. Hy kom in, hy gaan defend. Wat gaan Scant doen? Scant ulti. Gaan Scant hier so verder ingaan. Scant kry die kill op die nuke. Well played. Niks wat in nie sy spike characters gekry, dit gebruik het. Hy het gesien die ulti kom in, hy moes dit al gedoen het. So hierso word 1 tower gevat, hierso word Rax gevat. Full Rax vir 1 tower. Ek weet nie so mooi wat kan gebeur. Hier is op hierdie stadium een Rax race wat sy nie kan wen teen 'n Klinks nie. GG's gaan gekol word binnenkort. EM wat vir BBD vat. Vir die eerste los, wel ek praat so, maar vir die eerste los in die paar, in die reële naweek. Ons sien Skype wat inkom, gaan even Klitsy vat, want Klitsy het Aegis. Ons sien Frenzy wat nou ook, wat toch steeds hier is. Ons sien die hele span van 1 wat toch steeds hier is. Wat kan Alchemist maak? Hy slaan, maar hy kan niks, hy kan rust raag kry nie. Hier begin hulle nou op die offensive raak. Alchemist wat probeer doen wat hy kan. Die blink wat die hele tijd gestop word. Hy besluit, oké, ek gaan jou gryp, maar hy gaan nog steeds doodgaan. Maar die probleem is, hulle het Drax daar so gekry. Hulle het die tower daar af. Hulle het Rax hier so af. Verskoon my. Dit is Mega Creeps wat op hierdie stadium daar is vir EN. BBD wat rarig hard gaan moet beklei om hierdie terug te bring. En een tower wat ons sien wat ook wel gevat was. So, Beaky Consolation, maar 27 vir 19 en dat is 8 kills achter. Waar toe gaan die keeper, die, weet Fionn. Fionn het Sheep, hy is bezig om vir die niks te gaan. Daar kast hy sy ulti net vir die visie onwis. Scant on a killing spree. Wat het laatst gebeur? Dit was Scant on a killing spree. In Scant Petras, go Scant. Jy is op hierdie start een van die laatste hopes vir BBD. Alchemist, wat nou eerst sy assault kills opgekry het. Jy kry nie redig veel van jou farm in nie. Kom Scant. BBD, wacht vir jou BBD. Hoop jy vir het BBD. Jy is BVD op hierdie stadium. Ek het laaste comment gesien van Oudu wat sê, ja nee, ons wil net omdou om BVD recht is, om Bravado recht te spel. Dis Bravo Du, Bravo Du, ah, vir Oudu, ah, I see what you did there, Oudu, yeah. Oké, maar ja, hier sien ons BVD wat hard op jou offensive oplug gaan. Hulle kort Rax, hulle korte counter Rax. Alles maar all in, all out, let's go mid. Kom ons kyk wat ons kan weet reg kry. En een weet natuurlijk wat gebeur. Hy wacht met die Dragonite, hy wacht met die Dragon Form. Hulle kan dit hierdie uitspel. Dit is baie moeilik om teen die Jakira op te push. Vooral met die Jakira se Macropire. Ons sien Frenzy wat hier so wil inkom vir vinnige pick-off. Wat gaan hy doen? Hulle kom achter. Klitsy Bananas het ook weghardklip. Bravado wat besluit, oké, ons moet teruggaan. Hulle is bezig om met Mega Creeps ons wijs te vat. So op hierdie stadium is dit eens een game om te verloor. Ek weet nie hoe BBD gaan terugkom met hierdie nie, maar soos ek gesê het, Scant buddy, it's up to you. Jy het die farm, jy het wat jy kan kry. Kry die pick-offs, as jy die pick-offs kan kry, dan moet jy normaal Rats gaan vat. Een wat hy besluit, ok. Screw hierdie, ons gaan nou jylle Rats gaan vat. Ek het al die farm in die wereld, ek het buyback, ek het 3800 goud, ek het my assault kills, ek het alles wat ek nodig het. Kom ons push in, en ek denk BVD kom in met a tactical pause, en hulle sê, ja, okay, sê tactical pause nie, dit is lagging, maar een wat so een bietjie frons daar oor om te sê, ja, net zodra ons inkom, hierso gee hulle die pause. Wat gaan BVD doen? BVD sê, okay, kyk, gooi. Hulle het vinnig onder mekaar gepraat. Wat gaan ons doen? Wie gaan ons uitvat? En ons sien die wave daar so afkom, maar op hierdie stadium. Hulle gaan dadelijk vir die Dragonite.
die Queen of Pain wat inkom, alles kans dat hy kan. Queen of Pain wat dadelijk drop. Ons sien dadelijk hier so die Dragonite wat nog gestaan land. Dit is een Alchemist wat gestaan word. Alchemist wat dadelijk afgebring word deur een cleanse. Wow, die next assassin wat die kill kry. Die GG's wat hy deurkom. GG's akkoord. Well played to Ian. Ek moet dit vir julle gee. Julle het vir BWD afgebring. BWD wat die MSSI gewen het gister. Ian, well played. GG. Weet vir die van julle wat hy kaas gekyk het. Dit gaan op Stargate Dota op YouTube opkom. Gaan YouTube toe. Soek vir Stargate Dota. My cast boer daar op vanavond te wees. Kyk het uit, check het, post comments, doen wat julle wil. Baie dankie dat julle gekyk het. What a game. Dit was goed gedoen. Ian, ek moet my hoed afhaal vir julle. Julle het baie goed gespeel. BWD, julle het alles gegee wat julle gehad het. Ian, well done. Sien julle volgende week vir die volgende Sunday Evening Cup. Bye bye Mweb. Mweb Gaming. Ja, ek dink ek moet bietjie gerus, my stem gerus. Wow, dit was baie opwindend. Thanks julle. GG, well played. Alle lekker goedjies. Yeah.